uh julle klomp bronne wat jy kan gebruik om te bepaal of iets uh synkroniese of diakroniese simplex of kompleks is. Ek gaan jou in hierdie kort video van 6 bronne vertel kortliks en vinnig demonstreer. 4 van hulle is amptelik, 2 van hulle is so bietjie nie amptelik so in die geheim. Uh so moenie vir ander mense vertel hiervan nie. Dit is nog 'n bietjie 'n uh, geheim dat ek jou hiervan vertel. Die eerste en die belangrikste bron wat jy moet hê is toegang tot goeie woordeboeke. Nou hiervoor gebruik ek altyd die virtuele Instituut vir Afrikaans se woordeboekportaal. As jy gaan na vivakoppeltekenafrikaans.org, beland jy hier op hulle bladsy, jy teken aan en dan is jy het jy toegang tot 'n hele klomp van die hulbronne wat hier beskikbaar is. Een van die belangrikstes is hierdie woordeboek portaal van hulle. Die meeste van die woordeboeke hier is gratis beskikbaar, maar van die belangrikstes, die kommersiële woordeboeke, daarvoor moet jy betaal. Kom ons vat argements onthaal 'n woord soos skoenlapper. As ek skoenlapper hier intik, dan sien ek hy kom in 'n hele klomp woordeboeke voor soos byvoorbeeld in die AWS in die etimologie woordeboek van Afrikaans in die HAT aanlyn ensewers ensewers Wat jy in belang stel veral is in die etimologie woordeboek altyd dis een van die betaalwoorde boeke en in die HAT ook een van die uh betaalwoordeboeke. As jy byvoorbeeld in die HAT gaan kyk, dan sien 'n mens soms nie altyd nie, sien jy ook hier agter in hakkies, as daar etimologie inligting was, sou dit hier agter in hakies in groen gestaan het. So ons het nou niks hier uh, wat ons daaroor kry nie. En in die etimologie woordeboek, as ons hom oopmaak, dan sien ons, ah, dit kom uit die Nederlands schoenlapper. Uh en dis 'n samestelling van schoenen en lappen. So dan het jy eintlik sommer klaar jou antwoord. Maar goed, jy het nie altyd toegang tot hierdie etimologie woordeskat van Afrikaans nie. Jy wil dalk nie betaal daarvoor nie. Kom ek wys vir jou ander alternatiewe. Die tweede bron waarna jy kan gaan kyk is die versameling woordeskatte wat by farosaanlyn.co.za beskikbaar is. Nou hierdie woordeskatte is wel almal te en betaling beskikbaar. So jy moet wel inteken om dit te kry. Die twee groot bronne wat jy hier kry wat jou gaan help is die Afrikaans-Engelse Woordeboek en die Afrikaans-Nederlandse Woordeboek. As ons nou 'n woord intik soos skoenlapper arguments onthouwe wat ons wil uitvind, is dit 'n sinkroniese of 'n diakroniese, kompleks of simplex? Dan kry ons die resultaat hier in die Afrikaans-Engels, Engels-Afrikaans se Woordeboek. Dis die groot ou swart Woordeboek waarvan ons praat. En dan sien ons skoenlapper is in Engels 'n butterfly. Dit gaan ons dus niks help nie want dit is nie waar skoenlapper vandaan kom nie. Ons rol bietjie af hiersoos, verklaar in Afrikaanse Woordeboek, Woordeboek van Gesondheidswetenskappe ensvoorts so en dan kom ons by die groot Woordeboek Afrikaans en Nederlands en dan sien ons skoenlapper in Afrikaans is 'n Nederlands schoenlapper. Nou, as jy dit weet, dit sê nog nie vir ons of dit 'n simplex of 'n kompleks is nie. Want onthou, uh, ons het dit nie net nou geweet nie. So nou kan ons dan gaan na 'n volgende webwerf en dit is die etymologiebank.nl. Etymologiebank.nl en as ek nou hier intik schoenlapper Dan sien ek hy is hier beskikbaar as skoenlapper en ek klik daarop. En hier sien ek dan sommer in die eerste bron wat hier is, die etimologiese Woordeboek der Nederlandse Taal, sien ek hier skoenlapper is reeds in laatmiddelNederlands was dit 'n samestelling gewees. So dan kan ek hier uit sien dit is 'n samestelling. Nou as ek hier 'n bietjie afrol, partykeer van tyd tot tyd is daar ook gegewens uit die Afrikaanse etimologie woordeskat hier beskikbaar soos wat ons in wivag kry maar dis net soms net in sekere gevalle waar daar 'n groot oorvleueling is tussen die Afrikaans en die Nederlands as ons werk met 'n woord wat ons sommer kan hoor of kan aanvoel eintlik ehm um, Engels is of dat die oorsprong daarvan uit Engels uitkom dan kan ons na 'n ander bron toe gaan naamlik etomonline.com kom ons vat argemente onthalwe 'n woord soos administrasie nê nee, ons weet almal administrasie in Engels is administration en ons gaan soek administration hier en dan sien ons by etomonline sien ons 'n hele storie daaroor ons sien dit kom uit ad plus minister ministrare en nou kan ons oor daai ministerarie kan ons dan weer verder gaan soek en soorts. So dit is by etym online gebruik ons woorde wat meer Engelsagtig is, by etymologie bank gebruik ons woorde wat meer Nederlandsagtig is. En eintlik met hierdie vier hulbronne, wie was se woordeboeke, die woordeboeke by Faros aanlyn, etymologie bank en Etemoonlyn kan jy al 'n hele entvorder. Maar wat gemaak as jy nie toegang het tot al hierdie bronne nie. Ek gaan jou twee kort paaie wys. Ek het net nog gesê dis 'n geheim, nou is glad nie 'n geheim nie. Ehm um, maar dit is nog twee bietjie onamptelike paaie en 'n mens moet hierdie twee paaie met baie versigtigheid bewandel. Jy moet altyd krities wees met die inligting wat jy daar kry. Oor die afgelope jaar, 2 jaar, het albei van hulle met rasse skrede verbeter en daarom is ek nie skaam om te sê ek gebruik dit nie en daarom is ek ook nie skaam om te sê jy mag dit gebruik nie. So, kom ons duik in hulle in. As jy byvoorbeeld nie weet wat 'n woord in Nederlands is nie, dan kan jy altyd gebruik gaan maak van Google Translate. 'n belangrike ding by Google Translate om te onthou is gebruik altyd 'n uh, volsin as dit kan. Tik iets soos uh ek sien skun ek sien 'n uh, skoonlapper want ons soek nie meer fout nie. Ek sien 'n uh, skoonlapper in my tuin. En dan kan jy nou hier gaan kyk en dan sien jy oh, oek ek sien 'n vlinder in maintain is skoonlapper dis nie nederlands nie. Ons kry hom dus nie hier op hierdie manier nie. Daar kan ander maniere wees wat jy wel dalk iets goed gaan kry. Jy weet dalk nie wat is 'n uh, kritikus in die nederlands nie. En dan gaan tik jy 'n uh, sinnetjie insien nou maar soos John is 'n uh, bekende kritikus. En dan kry ons in Nederlands sien jy dan dadelik, aha, ons spel dit met se's en nie met ka's soos in Afrikaans nie. En vervolgends kan jy dus nou daai kritikus kan jy vat en jy kan kritikus gaan soek byvoorbeeld in etymologiebank en dan kry jy daar 'n hele storie oor waar die woord kritikus vandaan kom. Dis 'n een manier om van Afrikaans by Nederlands uit te kom as jou Nederlands nie goed is nie. Weerens, wees baie versigtig daarmee. Die tweede bron wat ek jou vandag wil vertel is die Engelse Wiktionary wat beskikbaar is by en.wiktionary.org. Nou, as jy hier 'n woord intik, argumente onthaalwe, soos criticus dan gaan jy sien dat hier net in Esperanto en in uh Hongaars vir jou inligting gegee word. Dis niks oor Nederlands of oor Afrikaans of so iets nie. Dan moet jy teruggaan dus na jou Google ver, uh, vertaalto en jy kry dan daar die woord criticus en dan sien ons a, hier is die Nederlands en ons wil elke keer net gaan kyk wat staan by die etimologie. En ons sien dit kom uit die latynse criticeus en nou van die latine dit weer gaan leen uit die antieke Grieks kritikos wat kom van die woord krino wat beteken uh i judge. En nou kan jy selfs teruggaan op die Grieks afhangende van hoe goed jou Griekse kennis is, daarop kan jy nou weer teruggaan en dan kan jy sien dit kom van crites wat judges en echos en so kan jy sien dus dat critikus uit meerdere dele bestaan. Dus gebruik die Engelse dictionary, gebruik Google Translate, maar altyd met versigtigheid. Gaan verifieer altyd jou antwoorde aan ander bronne, soos byvoorbeeld Etymology Bank wat gratis is eet hom online wat gratis is. En dit is altyd die moeite werd om die geld te betaal by Viva of by Pharos aanlyn of by albei, soos wat ek doen om toegang te kry tot meer betroubare en geverifieerde inligting.